Johannesburg is terug met 'n nuwe rolprent, hierdie keer oor rugby en oorlog. Definitief 'n interessante kombinasie en 'n vars filmidee. Bioskoop is vanaand op die rooitapyt en jy's natuurlik 'n gas. Kom ons gaan ontmoet die sterre. Ek wil jou vra, raak in hierdie rolprent, die verfilming, jou rol daarin, wat het jy gaan jou bybly in die volgende 10-20 jaar as deel van hierdie projek? Wat het regtig vir jou uitgestap? Om almal wat iets in die industrie ken, in een huis te sit en saam te werk en jy gaan deur dieselfde koue aande, dieselfde warm dae, saam die reën, saam honger ly. Dit bring jou in 'n mate baie nader. En ek dink dis die naaste wat jy in 'n rugby span vibe ook sal kry, want ek bedoel dis waar jy gaan. Dit is net mans en dis adrenalien, dis rugby en dis al die liefde wat mans wil kan gaan. En ja, dit was baie lekker, want dit is reg, dit daarby, dit sal bly. Vriendskappe wat ons gemaak het in die fleet. Almal dis reg, ons is close in dit. Ons is reg net awesome bond gevorm tussen die klomp van ons. Ja, so ek dink dis dit. En net die amazing geleenthede en die amazing storie wat vertel word. Dit is al die fliek sien, is regtig dit gaan is totally worth watching. Ons is nie net akteurs wat ontmoet het op set nie. Ons het vriende geraak en daar was 'n band en jy kan dit sien inspeel in die film. Wel, om deel te wees van so 'n absolute epiese rolprent in Suid-Afrika, dink ek gebeur nie sommer baie nie. So dit's een van die goed wat my sal bybly. Die harde verfilming wat ons deur was, dit sal my ook definitief bybly, maar alles op die einde van die dag hang af van hoe die film vanaand lyk. So dit sal my na vanaand hopelik bybly. Okay, ja, dis eintlik baie maklik. Die ding wat my regtig sal bybly is die mense saam wie ek gewerk het. Die nuwe mense wat ek ontmoet het en dan natuurlik ou vriende, maar daar was 'n kameraderie onder almal van ons wat ek dink gaan weet deurspeel deur die skerm. En dit is iets wat ek regtig saam met my sal dra, want dit is tog wat daai tyd gebeur het. Die boere het lekker saamgetrek en so ek dink dit is 'n baie belangrike ding wat gebeur het daar met ons. Ja, baie koud gekry, baie warm gekry en dit was alles op die ou einde die moeite werd en baie lekker. Dit was game vir enige ding. Dit was so lekker gemaak het. Die film het 'n baie groot rolverdeling. Dit is 'n baie indrukwekkende ensemble van spelers en party speel baie klein en party groot rolle, maar dit is net wonderlik om te sien hoe die groep saam as 'n ensemble 'n geheel regtig gevorm het sonder enige onnodige effens. Ek dink eers gaan vanaand uit, maar opstel het almal so gesuffer in die mens die weeromstandighede. Ons almal was saamgebind soos 'n rugby span. Ons was soos een groot span, ons het saam gelag, ons het saam gehuil. En ja, in Extremes was almal daar, van die executive producers tot die caterers, ons almal het net een groot jol gehad en dit was 'n amazing team effort geweest. Yeah, it was so slick and so professional. I think I was quite shocked at how hardworking everyone was. I mean, there's this sort of resilience like I've never seen before. It was sort of come rain, come shine, no matter what wind, they were still there and shooting. And we needed that with this movie. This movie's very intense and we shot it in a very small period of time. So yeah, that was impressive. And the biggest challenge for you as actress? I think the biggest challenge was to really kind of find the right pitch for Catherine. She didn't want to be patronising. She is removed from from the prisoners of war, but she has her own story, but she very much connects with Willem and finds her own strength, and that was a real challenge. Yeah. Ek dink dit is weer eens 'n baanbreker werk deur Johannesburg. Ek dink hy gaan weer die mense wegblaas en ek is 'n groot fan van hom. So ja, ek dink dit is bietjie dit skuif weer die bar 'n bietjie. En maak dit oop vir ander genres om bietjie in Suid-Afrika en veral Afrikaanse films miskien bietjie ander deure oop te maak en nuwe stories aan te pak. Dit is soos 'n epic film, soos wat Dirk en Willies hulle gedoen het in Mani van Rensburg hulle jare gelede. So ek dink mense moet dit gaan sien en hopelik gaan hulle iets soos 'n interessant daar uitkry. Dit soos 'n soos 'n like say in English like a carryover from the old days. Ek dink vir my wat my die meeste bekommer het waarvoor ek bang was om die regte deurlyn te gee en dit net 'n gewone man te maak. Jy weet, wat in hom alles dra, wat hy in hom dra. Jy weet, dit is maar moeilik om laat jy nie te veel gee of te min of whatever nie, om dit mooi te gauge, maar obviously Sean vertrou ek baie goed, so jy weet hy het mens baie gehelp.
Wel, dit is 'n interessante storie om te vertel, nee. Dis 'n rugby is baie belangrik vir ons as Afrikaners en op die Anglo-Boeroorlog die deel van ons oorlog het altyd 'n manier om mense in 'n harde plek hulle regte karakter uit te bring, jy weet, en die sport en nie die ontstaan van rugby nie, maar waar meeste Afrikaners geleer het om rugby te speel is baie interessant en geskiedenis wat baie min mense van weet. Toe ek destyds dit raak lees, dog ek hier's 'n storie. Topklas akteurs en 'n wonderlike regisseur. Jy kan nie verkeerd gaan om Modder En Bloed te gaan kyk by jou naaste fliekteater nie. Laat weet ons ook gerus wat jy daarvan dink op Bioskoop se Facebook en Twitterblad. Tot 'n volgende keer. Lekker fliek.